Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartelijk welkom bij vanavondse Bybelkuier op As Woensdag. As jy dalk nie weet wat As Woensdag is nie, As Woensdag is die begin van die lijdenstijd van Jesus Christus en Goeie Vrijdag sluit dan ook hierdie tijd af. Op As Woensdag begin die 40 dae van verootmoediging. As Woensdag fokus op sonde en berou, as ook op die kwesbaarheid en die verganklikheid van die mens. Traditioneel op As Woensdag word daar 'n kruis van as op die voorkop van erediensgangers geteken as teken van berou en herinnering van dit wat Jesus vir ons gedoen het. So en ook besluit mense gewoonlik in hierdie tyd van lydenstyd om iets wat vir jou kosbaar is vir hierdie 40 dae prys te gee. Sê nou maar jy hou van sjokolade, gee dit vir 40 dae prys tot by Goeie Vrydag. En elke keer wat jy lus kry vir 'n sjokolade, dink net aan die lyding wat Jesus moes deurgaan vir jou en vir my. Vanaand kuier ons bietjie rondom 2 Korintiërs 5 vers 20 tot 6 vers 7. Die opskrif van die gedeelte is die bediening van die versoening. Ons tree dus op as gesante van Christus, en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. As medewerkers van God, doen ons 'n beroep op julle om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor, en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk nou, en dit is die regte tyd. Nou is dit die dag van redding. Ons wil nie hê dat daar met ons bediening fout gevind moet word nie. Daarom gee ons ook niemand aanleiding tot aanstoot nie. Maar in alles laat ons ons ken as dienaars van God. Dit doen ons met die baie geduld in verdrukking, ontbering en nood. Ons is geslaan, in die tronk gegooi en het in oproere beland. Ons het swaar gewerk, nagte sonder slaap deurgemaak en honger gely. Ons het onberispelik opgetree met begrip, met verdraagsaamheid en vriendelikheid. Dit alles het ons gedoen deur die Heilige Gees, deur opregte liefde, deur die woord van die waarheid en deur die krag van God. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Medegeloofsreisigers, ek denk in hierdie onsekere tyd wat ons beleef, hinker almal van ons na 'n baie intieme verhouding met God. Daarom behoort ons aan 'n geloofsgemeenskap. Bestudeer ons die Bybel by ons huis en probeer om 'n aktiewe gebedslewe te hê. Ons doen ook moeite met ander mense en veral met medegelowiges te praat oor dit wat ons van en met God beleef. Maar ten spyte van al hierdie pogings, sukkel ons regtig om in hierdie verhouding met God te leef. Vir baie van ons is dit belangriker om sondae vir die Here op te staan as om daagliks vir hom te leef. As ons egter diep in ons harte weet dat ons nuwe mense in die Here is, soos wat Paulus in 2 Korintiërs 5 leer, dan weet ons dat ons geroep is om 'n lewe van impak te lewe. Impak is altyd uitwaarts gerig. Impak gaan daaroor
dat ons lig skyn tussen ander, eintlik Jesus se lig skyn tussen ander. Impak gaan oor die aanhoudende uitdeel van bekertjies koue water en die dagelikse tweede myl roetes in Jesus se naam. Dit gaan oor die aanhoudende weggee, nie net van ons tyd en gawes en talente nie, maar ook van ons besittings. In ons geleese gedeelte vertrou God die bediening van versoening aan elkeen van jou en my toe. Volgens Paulus het ons vermoë om met ander oor die weg te kom, te doen met ons geestelike volwassenheid. Omdat Jesus wil hê sy familie moet deur liefde vir mekaar gekenmerk word, is 'n stikkende gemeenskap 'n skandelike getuienis teenoor die ongelowige wêreld. Daarom, as ons wil hê mense moet ons as kinders van God ken, moet ons leer hoe om versoenend te lewe. Ons moet opnuut besef die dood en die opstanding van Christus bring 'n totaal nuwe lewensverhouding tot stand. Jesus volgelinge staan in 'n nuwe verhouding tot God en ander mense. Die brug tussen God en mense is herstel. Die mure wat mense skei is afgebreek. 'n Leefstyl van versoening veronderstel uitdagende kopskuive en selfprysgawe. Dit stel geweldige uitdagings aan elkeen van ons. Versoening kan opsommend in drie kategorieë verdeel word. Versoening van die wêreld met God, versoening tussen Jesus se volgelinge en versoening binne die geloofsgemeenskap. Versoening is herstellend. Sonder geregtigheid is dit onvoltooid. Dit impliseer heelheid en heling. Ware versoening beteken nie om vinnig vrede te maak. Dit lei tot bevryding en dit is 'n proses wat bestuur moet word. Ware versoening beklemtoon nie eie belang en behoeftes nie, maar hef eintlik jou eie belange en behoeftes op. Dit veronderstel selfprysgawe. Ons kyk nog soms na mense met ons ou oë. Intussen wil ons hê dat God na ons deur Jesus se oë moet kyk. Versoening lê die klem op die verhouding terwyl oplossing op die probleem fokus. Wanneer ons die klem op versoening laat val, raak die probleem minder belangrik en miskien selfs irrelevant. Ons kan 'n verhouding altyd weer hervestig. Al kan ons nie ons verskille oplos nie. Jesus volgelinge het dikwels ware, eerlike verskille en menings, maar ons kan verskil sonder om lelik met mekaar te wees. God verwag eenheid, nie eenvormigheid nie. Ons kan vir God getuig sonder om oor elke kwessie saam te stem. Versoening beteken ons begrawe die stryd by, maar nie noodwendig die kwessie nie. Ons moet goed verstaan. Versoening beteken nie om konflik te vermy nie. As ons van 'n probleem af weghardloop, maak asof dit nie bestaan nie, of bang is om daaroor te praat, is ons eintlik lafhartig. Dit maak nie saak of ons die moeilikheidmaker of die slagoffer is nie. God verwag dat ons die eerste skuif moet maak. Moenie vir die ander party wag nie. Gaan eers na hom of haar toe. Dit is so belangrik om 'n stikkende verhouding reg te maak, dat Jesus ons leer, as jy dus jou gawe na die altaar toe bring en dit jou daar byval dat jou broer of suster iets teen jou het, laat staan jou gawe daar en gemaak eers vrede met jou broer of jou suster en kom dan terug en bring jou offer. Onthou, onopgeloste konflik sny ons net van God af
en zorg dat ons gebede nie beantwoord word. Wanneer ons ernst met ons verhouding met God maak, moet ons onthou om versoening te leef. Daarom moet ons onthou om eerst tot God te bid om die proces van versoening vooruit te gaan. Moet nie wag nie. Onthou, versoening kost altijd iets. Soms kost het ons trots, ons selfgesentreerdheid. Vir die gemeenskap van Jezus volgelinge so onthalwe, moet ek en jy ons best doen om altijd versoening te bewaar. Dit help veel, jy en ek dink ons leef vir die Here, maar niemand anders weet hiervan nie. Onthou, ons kan nie self besluit of ons getuies vir die Here is of nie. Ander mense met wie ons dagelijks saamleef, sal weet of ons volgelinge van Jezus Christus is. Hulle sal weet of ander iets van die Here se genade beleef, as hulle saam met ons die pad loop. Kom ons bid saam. Here, ek wil aan U dink, U ken, U lief hê. Laat U woord in my groei, totdat U my volmaak, volmaak verander het, en ek leef soos Jezus geleef het. Amen. Broers en sisters, dankie dat jy vanavond ingeskakel het, op hierdie As Woensdag, en onthou, dis die begin van Jezus' lijdenstijd. Dink 'n bietjie, oor wat kan jy prijs gee, om jou in hierdie 40 dae aan Jezus' lijden te herinner. Laat weet vir ons, sommer hier in die kommentaar gedeelte, of op ons media bediening at pretorianoorderlig.co.za e-pos, hoe jy jouself gaan herinner aan Jezus' lijden. Mag God jou vanaand een goeie nagrus geef.